Maar welkom in hierdie aanbiddingsplek van ons. Wat 'n voorreg om so saam vanmôre hier te wees. En my gebed is regtig dat dit vir jou tot stigting en opbouing sal wees en dat dit so 'n bietjie weer nuut en vars sal wees as jy normaal daar by jou huis in jou sitkamer. Ek weet dit sou lekker warm gewees het. Maar nogmaals welkom, ons dien dieselfde God. Ons aanbid 'n groot God. En kom ons bid saam, ons open hierdie diens vanmôre. Vader, ons is hier om U te vier. U seun Jesus, wat ons leidsman is, ons redder, ons verlosser, ons koning. Ons is hier vanmôre om die Heilige Gees in ons midde te verwelkom. Die kosbaarste persoon wat ons ooit kon ontvang, wat oor ons uitgestort is, wat vanmôre in ons woon, maar ook op ons is met krag en salwing, om ook hierdie byeenkoms lewend te maak, hier waar ons saam is in U midde. Dankie vir U teenwoordigheid. Dankie dat U 'n veilige plek is. Dankie dat U altyd dieselfde is. En Here, dat U ook soos wat ons hier saam is, dit kom seën, dit kom salf, en dat U hand van beskerming ook oor ons elkeen is. En Here, mag U vanmôre in ons harte kom praat. En help ons ook om nou, terwyl ons gaan gee, ons nie net ons tyd, ons aandag nie, ons fokus nie, maar ook ons aanbidding, dat ons vanmôre ook deur musiek en sang U naam sal groot maak, en U sal verheerlik. Word verheerlik in hierdie byeenkoms vanmôre, in Jesus naam. Kom ons sê almal saam, amen en amen. Dis iets wat ek lanklaas gehoor het. Loof die Here. Amen. Die Here is my vesting. Die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my redder. Die Here op wie ek wag. Die Here is my voorspoed. Die Here is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien, ja, soos 'n paas op 'n sy kinders. Gee hy meer as wat ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here, prys die Here, prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here. Die Here is my vesting. Amen. Die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my redder. Die Here op wie ek wag. Die Here is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien, soos 'n paas oor sy kinders. Gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. O, prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here. Nou die Here vanmôre so op ons hart gelê. Ek weet tog as jy hier met 'n behoefte, dalk 'n onsekerheid in jou hart, dalk 'n penarie. En ons wil tog geleentheid gee. Want ons verklaar nie net 'n waarheid hier nie, maar ons God voorsien. Ons God gee. Ons God maak deure oop. Amen. Ek wil jou vra, net daar waar jy is, maak dit nou aan die Here bekend. En as jy wil, steek jou hand so saam met my op. En ons gaan dit nou voor die Here se voete neer lê. Halleluja. Here, ons prys U vanmôre dat ons enige iets wat op ons hart is, na U toe kan bring. U ken ons harte vanmôre, Here. Terwyl dit so lanklaas was dat ons so saam was, Here, wil ons ook van hierdie geleentheid gebruik maak om saam te stem in die naam van Jesus. Terwyl so baie mense behoefte het, so baie mense honger en dors, en net fisies nie, maar ook geestelik, Here. So baie mense koud is, en die koue is van duisternis. Bring ons behoeftes, ons verlang, ons begeertes na U toe, Here. Ons prys U vanmôre in hierdie plek. Amen. Het jy dit vir die Here
genoem. Terwyl jy so aan opsteek, wil ek graag vir jou intree. Dankie Here dat U 'n God is van voorsiening. Dat U vanmôre aanraak en kranke liggame gesond maak. Selfs van familielede wat vanmôre hier verteenwoordig is, wil ek vir U dankie sê. U is die groot geneesheer. U is nog die God van wonders en tekens. Here, U gee nuwe werk. U voorsien finansies en inkomste. Here, U bring nuwe geleenthede in mense se lewens. Here, U maak nie dit wat oud is. U herstel. Here, U herstel verhoudings vanmôre. U gee genade van tyd. Ek prys U vanmôre, Here, vir dit wat U vir elkeen van ons mense vanmôre doen. Elkeen van ons, Here, in Jesus naam. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Dankie, Here, vir U voorsiening. Kom ons prys Hom vanmôre. Ja, prys die Here, o my siel. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want Hy is goed. Prys die Here, ons wat lewe. Prys die Here. Soveel opnuut waardering gekry het dat U die God is vir wie ons daaglikse brood kan vra. Sê ons vir U dankie, Here. Dat U nog die oorwinnaar is. Ons wil Julle vanmôre vra om hierdie saam met ons te sing. 'n Nuwe lied, maar 'n kosbare lied. Waar U verskyn, word alles nuut. Storm swyg voor die klank van U stem. Alles buig voor God en Jesus. U is die held wat vir ons veg, wat vir ons veg. Die baan die weg, ons moet beleef.
duisternis word lig deur U. Halleluja. Die duivel is deur U verslaan, deur U verslaan. Dood waar U so mag, waar het jou angel verdwyn. O Jesus leef en ek sal lewe. Die skepping knie en diep ons hart, die hemel voor ons woning. Die magte van die hel weet regeer. Ja, name alle name ons
vra dit vanmôre. Niemand kan U troef nie, niemand kan U onttroon nie. U sit op die troon, U is Heer, triomferend oor die magte van dood en hel. As ons aan U behoort, is ons veilig, Here. U is vanmôre nog die oorwinnaar. Halleluja. Ek bid om net daar waar jy is. Dit net so op jou eie manier. Jesus, ons doen dit saam. Vul ons met die volheid en krag, op net met die oorwinning vanmôre. We are not losers, we winners. Jesus Christus is ons meer as oorwinnaars. Praise you, Lord. Sê ook so welkom aan almal wat by die huise is en inskakel en saam met ons luister. Terwyl ons julle elkeen graag hier sou gehad het. Nou, wat ek wou gesê het is, ek hoop dat jy saam met ons vanmôre nog onomwonde glo dat God wonders en tekens kan doen. Ek dink as daar 'n tyd is waarin die Here homself aan jou wil openbaar, is dit 'n tyd soos vandag, 'n tyd soos nou. Dit is nie nodig om langer te sukkel nie, dit is nie nodig om langer sekere uitdagings te hê nie. God kan en wil voorsien. Amen. En ek wil jou aanmoedig om aan te hou bid. Moenie jou drome eenkant toe skuif nie. Moenie jou gebedslys korter maak nie. Vertrou die Here, maar weet ook dat jy moet dans voor die Here, jy moet lofprysing doen, jy moet God verheerlik en prys en vir hom dankie sê vir alles wat hy vir jou doen. Nou, die Here het op my hart gelê hierdie week wat verby is om met julle te praat oor disippelskap, wat ook ons tema is. Dit is tog so kenmerkend, ek weet nie of julle saam met my stem nie, dat in Junie maand staan ons ook by 'n aksiestil van ons gemeente wat sê herbou my huis. Nou ek weet die eerste keer toe ons hierdie tema hier behandel het in hierdie gemeente, was dit soos 'n skokgolf. Maar dit is amper asof ons na hierdie inperkingstyd, en hoor mooi wat ek sê, na hierdie inperkingstyd, want dit was nie 'n pouse nie. Dit was 'n herintegrasie, dit was 'n herstrukturering. Dis 'n veranderingstyd. Dit was nie 'n pouse nie. Dit was nie 'n lang verlof nie. Dit was nie 'n stil sit en niks doen nie. Dit was 'n herstrategiese tyd waarin ons met nuwe strategieë bewerk en
nie dink oor kerk, soos ek nou gesê, party goed gaan nie verander nie, maar ander goed gaan beslis nooit weer dieselfde wees nie. Amen. En ek wil julle vra, kom ons bid saam hieroor. Wat is dit om kerk te wees? Wat is belangrik, wat is nie belangrik nie? Kom ons dink nie hieroor. Die Here wil hê, in die eerste plek, ek as sy huis moet herbou word, moet voortdurend vernuwe word, moet voortdurend op 'n nuwe manier my en jouself aan die Here verknog. En net so ook dan ons tema vir Junie is wees disippels. Nou, dis maklik om vir iemand te sê, Nicola wees 'n disipel, Rina wees 'n disipel, Kathy wees 'n disipel. Maar the proof of the pudding, soos hulle sê, lê in die lewe wat ek leef, in die tree wat ek neem, in die aksies wat ek neem. So, ek wil graag vanmôre met jou praat oor Thomas, die disipel van die Here. En terwyl ons donderdagoggend so hier saam bid, as pastore, toe val hierdie gedagte net in my gees. Nou, ek weet vanmôre jy is hier, want party van julle onthou nou seker goed van Thomas, maar ek weet julle is vanmôre hier. En ek preek ook vir die daar by die huis. Maar ek wil die Here vertrou saam met jou, dat die Here jou vanmôre gaan uitstuur, met 'n nuwe ywer en 'n passie vir hom, en om hom te volg, meer as ooit van tevore. En ek wil benadruk en beklemtoon die boodskap wat jy ontvang het. Nou, ek gaan vinnig maak, ek weet dit is koud. So, ek wil jou vandag vra, om opnuut na jouself te kyk. En hoe wil ek hê met jy na jouself kyk? As 'n kind, as 'n jong mens, as 'n man of vrou wat al volwasse is, kyk bietjie na jouself as 'n disipel van die Here. En vra jouself die vraag af, as ek nou 'n evangelie moes lees, waarin Hannes genoem word, wat sou hy gedoen het? Hoe sou sy interaksie met Jesus gewees het? Waar sou hy gegaan het? Sou hy ook soos ander disipels vertrou geword het met sekere verantwoordelikhede? Waar ons sien, Jesus het op 'n stadium, het hy van hulle uitgestuur, een keer tot 70 van hulle uitgestuur en hulle mag gegee oor siektes en onreine geeste. Want dit is maklik om te sê, wees 'n disipel, of jy moet 'n disipel wees, hoor. Ronnie, jy moet 'n disipel wees. Maar wanneer jy jouself begin sien as 'n disipel van die Here, dan begin dinge skielik anders lyk, anders verloop, en jou uitkyk op die lewe is heeltemal anders. 'n Vraag wat ek vanmôre vir jou kan vra is, wat beteken dit om Jesus te volg vandag in moderne tye soos hierdie? Hoe funksioneer 'n disipel van Jesus in hierdie tyd? Nou, dis nogal 'n uitdaging en 'n appel op mense lewe om werklike volgeling van Jesus te wees. Het jy dit ervaar? Ek dink in een van die boodskapies wat ek met julle gedeel het ek gesê, selfs tot in my eie lewe, ons almal het versoeking ervaar. Is dit nie waar nie? Ek dink as dit nie vir daai registrasielys was nie, baie van julle dalk besluit om nie te kom nie. Dalk ek ook nie. Dit is te koud om kerk toe te kom as mens dit so wil stel. Is dit nie waar nie? Die koudste dag wat die Here vir ons gegee het om volgens ons beplanning, en ons het regtig hieroor gedink en gebid, en kan jy dit glo? Want dit vat 'n uitdaging, daar's 'n appel op jou lewe. 'n Disipel van die Here, as hy gesê het hy gaan daar wees, dan is hy daar, nee. Amen. So ek so bly elkeen van julle is hier. Ek weet nie of daar iemand is wat nie opgedag het, miskien is daar. Maar 'n tweede gedeelte van die opdrag, die een gedeelte is om Jesus te volg, maar agter Jesus aan te loop. Die ander gedeelte is die mense om my. En dit het ons nou baie gemis, maar tog kon ons dit ook doen op verskillende maniere. Telefone is nie afgesit nie, selfoonnetwerke werk, jy kan jou ouers bel, jy kan jou kinders bel, jy kan met jou vriende en jou familie in kontak bly. Dank God vir die internet, om ook disipels te maak. Om disipels te maak. Nou, ek gaan vanmôre 'n paar skrifgedeeltes deel. As jy jou Bybel het, kan jy dit oopmaak by Johannes 11, ons gaan daar begin, Johannes 14 en Johannes 20. Ek het dit nie vanmôre vir jou op die bord nie. Ek wil graag hê, ek gaan dit vir julle voorlees, maar jy kan ook definitief jou Bybel daar oopmaak. Maar as ek vanmôre vir jou sê, jy moet jouself dupliseer, o ja, ek weet ten minste van een gesin wat nie is nie. As jy jouself moet dupliseer in ander, is jy nog gereed daarvoor? Is jy paraat daarvoor? As ons nou by my boomhuisie was, sou hulle gevra het jy jou wapen gebring? Waar is jou Bybel? Is jou wapen hier? Want kyk,
Al beteken om 'n disipel van Jesus te wees, dat jou totale identiteit in hom gesetel is, en jy alleen hom volg en agter hom aanloop, lyk dit vir my of die hedendaagse disipels, of hulle verskillende gedagtes het. Ek weet nie, het jy al in die eerste plek bietjie krities na jouself gekyk? Nie afbreekend of neerhalend of negatief nie. Ek dink ons moet onsself bietjie beskou as 'n volgeling van Jesus, nee, dis wat ek jou vra om vanmôre te doen. Maar ook na ander rondom jou. Want hulle het ook 'n verantwoordelikheid om 'n disipel te wees, as 'n voorbeeld en as 'n simbool van 'n disipel. Is dit nie waar nie? Miskien het ek jou al teleurgestel as 'n disipel van die Here. Miskien het jy my al teleurgestel, die manier hoe jy Jesus volg. Want ons sien, deesdae is daar verskillende maniere om Jesus te volg. Elkeen handel volgens hulle eie identiteit, hulle eie belange. Waar ons sien, al het die disipels hulle selfs met tye ten sterkste uitgespreek teenoor wat Jesus wou gehad het hulle tog nog saam met hom gegaan. En hulle het tog gegaan waar hy gaan en gedoen wat hy doen. Ons verloor nie ons menswees in eie reg nie, maar om 'n disipel van Jesus te wees beteken my identiteit, my hele toekoms, die hele lering van my lewe, die input in my lewe kom alleen van hom af. En as ons kyk hoe mense se opinies van kerk gevorm word, en nou die dag, ek dink die eerste keer toe ek op die fiets spring, toe vra iemand my, wat sê jy oor hierdie tyd? Ons moet verklaringe maak, ons moet uitsprake maak. En dit gaan nie net oor wat ek sê nie. Dit gaan oor hoe volg ons Jesus in hierdie tyd. Nou liewe kind van die Here, jong mens, kinders, voordat ek met jou net vinnig 'n paar dinge gaan deel, ons moet waak en bid. Dit het nie verander nie. Ons moet nie sulke opregte disipels wees, dat ons lê in slaap as Jesus bid nie. Ons moet waak en bid. Ons moet leer by die 12. Ons moet leer by die 120, wat in die bovertrek was. Ons moet saam met die Here bid. Ons moet saam met hom intree. Gebed, waak en gebed moet deel wees van ons lewens. Ons kan nie op ons laure rus nie. En daarom moet ek jou nou ook aangemoedig. Ons het die Here so nodig. As jy hom nodig het, as dit goed gaan, dink jy toe nodig het jy hom as dit uitdagende tye is. Dink jy toe nodig het jy hom as jy nie werk het nie. Dink jy toe nodig het jy hom as jy 'n ongeneeslike siekte het. Ons het die Here nodig. Want die Bybel sê, ons kan nie asemhaal sonder hom nie. Ons kan nie leef sonder een woord wat uit sy mond uitgaan. Dis kardinaal om eenvoudig kinderlik Jesus te volg, tree vir tree. En kom ons kyk vinnig, en soos die Here my gelei het, net na insidente in Thomas se lewe. So ek gaan nou nie 'n Jakob of 'n Hannes of 'n Hanna vat nie. Dit gaan nou baie persoonlik en dalk lelik wees. Kom ons vat vir Thomas. Kan ek vir Thomas op die spot sit? Ons gaan nou vir julle klippe gee en gooi hulle om. Die eerste gedagte wat ons leer uit Thomas se verhaal is die pad 'n kwessie. Dis die roete. Die pad wat ek moet volg om Jesus te volg as disipel, is dit regtig 'n kwessie. Nou, Thomas was 'n volwaardige disipel. Net soos al die ander, het Jesus 'n nag lank gebid en gevas. In Lukas 6 kan jy dit gaan lees. En toe het hy die disipels geroep. En een van hulle was Thomas. Thomas was nie 'n fout nie. Thomas was nie minderwaardig nie. Thomas was nie gelabel nog voordat Jesus hom geroep het nie. Nee, hy was 'n volwaardige disipel. En daarom, as die Here jou roep, as jy 'n kind van God word, as jy 'n volgeling van Jesus word, moet jy nie nou net sommer settle vir tweede beste nie. Moet jy nie nou 'n twyfelagtige bestaan voer nie. Jy's 'n volwaardige kind van God. Jy's 'n volwaardige disipel van Jesus. Maar om disipel te wees, praat van selfverloning. Dis deel van volgeling wees. Dat die natuurlike mens van Hannes van der Merwe, die natuurlike mens dalk van 'n Hanna Volkskenk, geniet tweede rang, dalk van 'n Jakob Wille, geniet, jy verloor jou lewe soos Jesus gesê het, maar jy wen in Jesus 'n ewige lewe saam met hom. Amen. So as daar een ding is wat ons gereed is om te verloor, is dit ons eie lewe. Is dit ons eie prioriteit, is dit ons eie trots, ons eie ego, ons eie vooropgestelde idees. Ons moet altyd as disippels van die Here gereed wees. En dis waarvan hierdie pad spreek.
En dan op 'n ander geleentheid het Jesus gesê, jy moet jou kruis opneem. Jou persoonlike kruis, wat jy moet dra en hom moet volg. Maar die grootste padkwessie wat in Thomas se lewe omgetref het, ek dink hy was bang vir die dood. Die padkwessie is die natuurlike dood. Nou kom ons wees maar eerlik met mekaar. En ek weet van julle was al so vol geloof en vrymoedigheid en bult. Hulle sê, man, ek gaan winkel toe, ek gaan nie 'n masker opsit nie, ek gaan niks doen nie. Hierdie is sonder nonsens, dis net reëls wat my wil beperk. Ek gaan nie sterf nie. My God is groter as hierdie virus. En dan was ons almal op 'n plek waar ons gesê het, miskien moet ek by die huis bly, miskien moet ek maar nie daai ding gaan koop wat ek so nodig het nie. Ek is net bang, nou word ek siek. Dieselfde mense wat in die oorwinning van Jesus leef, soos Thomas 'n opleiding is van die Seun van God, hom volg elke dag, is dieselfde ou wat skielik bang is vir die dood. En ek gaan dit vir julle lees, Johannes 11:16, toe hulle na Lazarus se huis toe gaan, waar Martha en Maria gewoon het ook. Toe sê hy, laat ons ook gaan, om saam met hom te sterwe. Nou van die ouens het seker gesê, yes, soos 'n rugby span maats, ja, ons gaan saam dood, ons is nie bang nie. Maar aan die ander kant, het hulle gedink, hulle lewe gaan skade ly, as hulle Jesus volg. Ek wil vanmôre vir jou hierdie ongemaklike vraag, dit is ongemakliker as die koudste dag in Suid-Afrika. Is jy nog bereid om te sterf vir Jesus? Is jy nog bereid om te sterf vir jou geloof? En ek sê nie nou vanmôre COVID-19 is die Here se manier om jou in die hemel te kry. Dit mag dalk as jy net van kinds af geleer het, kyk links, kyk regs, kyk links, as jy dit nie doen nie, dan mag dit ook gebeur. Wanneer jy oor die pad loop. Maar is jy nog bereid? En daar wil ek jou 'n interessante vraag vra. As die wese van jou godsdiens, van jou volg van Jesus, bedreig word, is jy bereid om met jou lewe te betaal om dit te behou? Is jy bereid? Weet, ek dink, ons moet vanmôre vir mekaar sê, en ongeag wie hier is of nie hier is nie, of wie hier kan wees en wie nie hier kan wees nie, as die polisie jou in hegtenis sou moes neem, en ek weet, hierdie gaan dalk nou opspraak maak in die media, maar as die polisie in hegtenis moet neem, omdat jy Jesus moet volg, op 'n spesifieke manier wat hy jou vra, is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om dit te doen? En dit is my so interessant, dat ons is bang, soos ek sê, vir natuurlike dinge, maar die Here vra van ons om onteenseglik, onomwonde, net om te volg. Maak dit sin wat ek vanmôre preek. Ek hoop dit slaan in jou gees vas. En ek wil vir jou sê, as ouens nie bang is om in hegtenis geneem te word om 'n familiebraai te hou nie, dan wil ek vir jou sê, hoekom is ons bang om by mekaar te kom om God se naam te verheerlik, om saam te bid, om te groei in die woord van God? En ek sê nie nou jy moet die wette van die land oortree nie. Ek sê net, kry weer 'n erns as disipel van die Here. Maak moeite, stap die ekstra pad. Moenie dat die pad vir jou 'n kwessie wees nie. En dan nog 'n tweede gedagte. Thomas het onsekerheid oor hierdie pad gehad. En dan staan dit ook teenoor ons geloof. En ek dink dit was Dawie wat nou die dag so mooi met ons gedeel het, want nou onsekerheid bring dikwels 'n vrees. Maar geloof floreer nie in 'n hart van vrees nie. Dit is moeilik om God te vertrou wanneer jy bang is. Daarom het hy selfs vir hierdie disippels, wanneer hy hulle verskyn het, wat ons nou gaan lees, so 'n bietjie verder aan het hy gesê, moenie vrees nie, vrede vir julle. Nou in Johannes 14 vers 4 tot 6, lees ons hierdie woorde, wanneer ek heen gaan, weet julle, en waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. So, Jesus maak hier 'n stelling. En as ek vanmôre vir jou dit moet sê, wonder wat sal jou reaksie wees? Gaan jou reaksie anders wees as Thomas se? Hy sê, wanneer ek heen gaan, en waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Of gaan jy ook met 'n vraagteken op jou gesig sit soos Thomas? En toe sit hy nou met hierdie vraagteken. Dank God vir die vraagteken, want toe kom ons by vanaf vers 4, later by vers 6 uit. Maar toe sê Thomas, Here, ons weet nie waar U gaan nie. En hoe kan ons die weg ken? En dan vers 6 wat ons so goed ken. En Jesus antwoord hom, is ook Boemeisie se tema vers vanoggend. Ek is die weg,
niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En ek wil vir jou sê, vandag sluit die pad van die Here in. Die volgende week sluit God se pad vir jou in. Jy gaan nie deur hierdie week kom as dit nie vir die Here is nie. Bly op die weg. Bly in die waarheid en bly in die lewe van Jesus. En is daar enige sekerheid? Ek dink ons toekoms is veral vandag, die tye wat ons leef, baie onseker. Is daar enige iets of iemand anders op wie ons kan vertrou? Ek dink jy mors jou tyd as jy dit doen. Ons beplan vir vandag, ons leef vandag en ons prys die Here vir vandag. Amen. En ons eet daai daglikse brood en ons volg Jesus vandag. Vertrou op Jesus Christus, jou redder, jou koning, volg hom. Solank jy jou oë op hom hou, hoef jy nie bekommerd te wees hoe die pad gaan loop nie. Jy hoef nie te veel te bekommerd te wees oor jou onsekerheid nie. Wees net in volle vertroue op daai woorde wat hy gesê het. Ek gaan dit weer vir jou lees. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Amper 'n saak wat ons moet sê, Here, ek gee nie om hoe ek besigheid doen nie. Ek gee nie om of ek skool gaan of nie. Here, ek gee nie om waar ek bly nie. Ek wil U net volg. Ek wil net gaan waar U gaan. Ek wil doen wat U doen. Baie interessant. Jesus sê vir Petrus in Johannes 13 vers 36. Hy sê, waar ek heen gaan, kan jy my nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. En terwyl ons ook in 'n tyd leef van geweldige verskonings, is dit so dat daar sekere dinge wat ons nie nou kan doen nie. En wat Jesus hier bedoel het is, ons kan nie nou al saam met hom gaan hemel toe nie. Ons kan nie nou al saam met hom opvaar nie. Dis die waarheid. Ons kan nie nou saam met hom gaan nie. Ons kan nie. Dis jammer, maar ons kan nie. Maar daar's ander maniere, ander plekke waar hy deur sy Gees teenwoordig is, waar ons wel kan gaan. Maniere hoe ons hom kan volg. Ons kan toelaat dat hy die leermeester in ons lewe is. Kom ons hou op om vir die Here te besluit waar en wanneer wat moet gebeur. Laat hy oor die pad besluit. Nou ek wil vir julle sê as 'n laaste gedagte, twyfel is iets anders. Twyfel is 'n lelike ding. En ons weet tot vandag toe nie hoekom Thomas of Didymus, hoekom, want dit beteken tweeling. Ons weet nie, want daar's nêrens enige indikasie dat hy 'n tweelingbroer gehad het nie. Dalk was hy so twyfelagtig soos twee mense, ek weet nie. Ons verstaan nie hoekom het hy hierdie naam nie, maar in Grieks was hy Didymus, en Aramees was hy Thomas. Hy het getwyfel. Hy het alles bevraagteken. Hy was skepties. Hy sal er een gewees het wat geglo het in conspiracy theories. Dalk is hier 'n groot plan met hierdie COVID-19. Dalk is dit die manier hoe ons almal in tronk gegooi gaan word. Eet, ons kan lekker twyfelagtig raak as ons so begin. Maar ek wil vir jou sê, twyfel is iets anders. Twyfel vat jou op 'n ompad. Twyfel maak jou 8 dae laat. Kan ek dit gou vir jou wys? Kom ons lees dit. Johannes 20 vers 24 tot 29. En Thomas, wat genoem word Didymus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Ek gaan nou iets daaroor sê. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Dis amper soos hulle vir jou sê, jy kan nou noordwes toe ry. Dan gaan hy sê, ek glo jou nie. Nee, ek glo jou nie. Ek wil eers dit amptelike eindsending sien. En ja, so het ons ook al 'n paar foute gemaak. Baie het geglo hulle kan, dan word hulle voorgekeer. So dis baie dieselfde tye waar ons leef. Die ander disippels sê toe vir hom, ja, ons het die Here gesien, maar hy het vir hulle gesê, dis nou Thomas, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en my vingers steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie.
As Cyril Ramaphosa nie op my televisie met my praat en sê ek mag nie, dan mag ek nie. Ek gee nie om wat jy sê. En 8 dae daarna was sy disippels weer binne en Thomas saam met hulle. En Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was en het in hul midde gestaan en gesê, vrede vir julle. Daar sê hy vir Thomas, die Here ken Thomas. Die Here ken elke disipel van hom op sy naam. Die Here ken jou naam. Hy ken jou journey. Hy weet wat in jou hart aangaan. Amen. Goed of sleg. Die Here antwoord hom en sê vir hom, bring jou vinger hier, Thomas, en kyk na my hande. Bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Hoor die woord van die Here vanmôre. Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. En Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo, maar salig is die wat nie gesien het nie, en tog geglo het. Nou, ek gaan net so vinnig deur hierdie verse werk, en dan gaan ons afsluit. Is julle nog warm? Kan ons gou hier klaarmaak? Thomas was nie by die byeenkoms nie. Hier wil ek vir jou vandag vra, in die omstandighede waar ons is. Die Here se teenwoordigheid is belangrik, selfs in so 'n moderne tyd, soos nou. Ek praat nie net van 'n byeenkoms soos nou nie. Enige plek, enige tyd, enige omstandighede. Ons kan nie as disippels van die Here gaan sonder die teenwoordigheid van God nie. Nou ek weet, God het 'n algemene teenwoordigheid. Hy is by ons, hy is met ons deur sy Heilige Gees. Maar ons kan nie gaan sonder die gemanifesteerde beloofde teenwoordigheid van God, waar hy sê, waar 2 of 3 saam is, daar is ek in hulle midde nie. Al is dit nou jy en die Heilige Gees en God, maar jy moet ook self tyd in die teenwoordigheid van God spandeer. Onthou, jy is 'n disipel van die Here. Dan Thomas wil klinkklare en fisiese bewyse sien, vers 25. So, hy was nie heeltemal op dieselfde bladsy nie, as die ander 10 nie. Hy wou moeilik wees. Hy dinge bevraagteken. En ons sien hier dat dit wat die Here in een verskyning kon doen, in een byeenkoms kon doen, is 8 dae vertraag, net sodat Thomas op dieselfde bladsy kan kom. Ek wil jou vra as disipel van die Here, moenie die vertraging wees nie, moenie die hindernis wees nie, maar wees die een wat die Here wil doen bevorder. Vers 27 sien ons, Thomas het 'n spesiale persoonlike ontmoeting met Jesus Christus gehad. En die mooie deel van dit is, al is jy iemand wat bietjie meer feite wil hê, al is jy iemand wat nie sommer net goed op die oog afglo nie, dan wil ek vir jou sê, die Here sal die moeite doen in sy genade, om by jou stil te staan, tyd te maak en by jou te wees. Sodat jy selfs my vinger in haar hand kan steek, haar hand in haar wond. Al maak dit die Here seer, al maak dit hom hartseer, sal hy in genade by jou kom stil staan. En dan 8 dae later, is ons God nie geduldig nie. Is ons God nie geduldig nie. Is hy nie bereid om vir jou te wag nie. Is hy nie bereid om spesiale geleenthede te reël nie. As ek glo, net soos ek nou baie dinge al hier kwyt geraak het, glo ek, liewe kind van God, dat hierdie COVID-19 pandemie is op 'n tye antwoord op gebed. Dis 'n instrument wat God gebruik het om soveel mense tot bekering te bring. As dit nie was vir COVID-19, nie sou hulle nooit die Here Jesus aangeneem het as saligmaker. En dalk vandag 'n meer aggressiewe en doelgerigte en onverskrokke disipel van Jesus wees as ek of jy nie. Thomas roep uit, my Here, my God, buig op net in nederigheid en eerbied voor Jesus Christus, ons Redder, ons Heer, ons Koning. En ek dink, Thomas het net die bewys en die bevestiging gekry waarvan hy gevra het. Ek dink hy is opnuut gevul met verwondering en ootmoed. Ek het vergeet wie ek besig is om te volg. Hy sê maar net hierdie ou Jesus sien nie. Hy is die lewende God, hy is die Almagtige. Hy is die Seun van God, hy is die Gesalfde. Hy is die regter wat gaan kom.
Hy is die een wat gaan oordeel oor mag en dood en hel. Hy is die een wat die bokke en die skape gaan skei. Hy is die een wat ons gaan versamel om by hom te wees. Hy is die redder, die koning, die almagtige. Selfs in 2020, en dis wat Jesus bedoel met vers 29 van Johannes 20. Selfs in 2020, in die wêreld geskiedenis, is manne en vroue soos jy en ek, wat eenvoudig kinderlik geloof in God het, van die mees effektiewe en indrukwekkende mense op aarde. Kom ons glo God, kom ons vertrou hom. En dan het Thomas geleer uit die verlede, en toe hulle bo vertrek toe moes gaan, kan jy maar gaan lees in Handelinge 1 vers 13. Thomas was daar. Thomas was daar, hy het krag ontvang. Kan ons vir 'n oomblik opstaan, loof die Here. My Here, my leidsman, my leermeester, soos U ook dit vir elkeen van hierdie kosbare mense, hierdie jong mense, hierdie kinders wat vanmôre hier saam is. Nog nooit het U rol versaak nie. Here, ons kan U volg met vrymoedigheid. Here, my gebed is dat ons vanmôre opnuut weer disipel van die Here sal wees. Dat ons onsself so sal sien en disipels van die Here trek, en ons baie keer op 'n enkel pad gaan spesiaal om mense te vertel van Jesus. Maar disipels kom ook saam. Disipels is ook daar waar Jesus teenwoordig is, waar hy deur die krag van die Heilige Gees homself openbaar. Ek bid, kom doen nuwe en groot dinge in ons midde, Here, in ons tyd waar ons leef. Mag ons vanmôre net weer opnuut gevul word met 'n erns, wat ook al die pad vorentoe behels. Dat ons daai pad sal loop. Waar langs hierdie pad ook al loop, Here, dit sal ons doen, daar sal ons U volg, Here. So wil ek ook bid, Here, ongeag die eise van hierdie pad. Dalk beteken dit dat ons lewe in gedrang sal kom. Dalk beteken dit dat ons minder sal hê, of dalk meer sal hê, of dalk in 'n ingewikkelder manier sal funksioneer. Dat ons dit sal doen, Here. Ek is bereid om op nuwe maniere met U te ontmoet. Ek weet nie van jou nie, my liewe boetie en sussie vanmôre, maar ons het nodig om ons vooropgestelde idees te laat gaan, net te sê, Here, soos en wanneer U wil. Selfs wanneer ek wil slaap, Here, dis baie keer wanneer U wil bid, wanneer U met my wil praat, wanneer U wil hê dinge moet gebeur. Asseblief, Here, ek is bereid om selfs op ander maniere as voorheen U te volg, U te ontmoet. Loof die Here daarvoor. Hy wil dit doen. En dan die grootste van alles, die ingewikkeldste van alles. Here, en ek wil hê dat jy dit vanmôre hierdie dinge self oor jou eie lippe sal sê. Sê dit nou vir die Here. Ek gaan dit weer vir jou doen. Wat ook al die pad behels, sal ek U volg. Sê dit vir ons, dit regtig op jou hart is vanmôre, saam met my. Waar langs hierdie pad ook al loop, ongeag die eise, word die kruis ligter, of word daar net ekstra gewig op hierdie kruis gegooi. Here, ons sal die weg bewandel. Nuwe maniere van ontmoeting. En dan laaste maar nie die minste, die Here, al moet ons sterf, maar U volg, sal ons volg. Al beteken dit ons word met klippe gegooi, of soos 'n Thomas later vermoor is. Here, dat ons U sal volg, ten spyte van. En Here, so wil ek elke broer en suster nou seën, en wil ek vir hulle bid, dat hulle met krag aangedoen sal word in hierdie oomblik, om U disippels te wees. Ek wil bid daar waar siekte, of vooropgestelde idees, of 'n swak selfbeeld of selfvertroue, of hulle struikelblokke is, dat dit nou in die naam van Jesus sal verdwyn, soos mis voor die son. Ek bid dat daar waar dinge tussen hulle en U staan, om U ten volle lief te kry, en hulle self te verknog aan U, ek wil daardie dinge nou beveel, ek wil daai klippe uit
die weg uitskuif in Jesus naam, sodat hulle self kan verknog, hulle liefde vir U sal kry, liefde vir U woord, en die pad wat U stap, Here. Ek eer en prys U vanmôre daarvoor, in Jesus naam. Amen en amen. U kan sê, wil ek jou vra om vanmôre aan die tafel van die Here te kom sit as sy disipel. En ek dink die vreesaanjaendste ding vir die disipel van die Here daai tyd, toe die Here die nagmaal ingestel het, was, hy gaan nie vir altyd hier by ons wees nie. Hy gaan weg, hy gaan sterf. Hy gaan na sy Vader toe. En die groot verantwoordelikheid op ons skouers. Maar ek wil so ook hê dat jy opnuut vandag saam met my sal onthou, hy het nie maar net gegaan nie. Hy het sy liggaam gegee. En daai wonde dra krag. Daai wonde gee vandag nog genesing. Hy het nie net gegaan nie. Hy het sy bloed uitgestort. En daardie bloed maak vry. Van verslawing. Jy hoef nie 'n misdadiger te word nie. Die Here kan jou vrymaak van enige verslawing in hierdie tyd. Die Here kan jou vrymaak van enige woordeskat deur die bloed van Jesus. Jy hoef nie langer met jou verlede te leef nie. Die bloed van Jesus reinig alle misdade tot in alle ewigheid. Dit was genoeg vir jou en vir almal. En as ons kyk na die krag van sy liggaam en sy bloed, wat 'n voorreg om so Jesus te volg. Hy's nie 'n kragtelose Jesus nie. Hy's 'n kragtevolle Jesus. Hy's 'n almagtige Jesus. 'n Powerful Jesus. En so lees ons dat die Here die nag waar hy verraai is, het hy die brood geneem en het gebreek. Ek gaan nou nie alles presies so jy kan doen nie. Maar jy kan gereed maak. Kom ons, as 'n teken van dat dit gebreek is, kom ons maak daai broodjie oop. En dan, voordat hy dit vir hulle gegee het, hy gedank. En kom ons bid saam voordat ons dit gaan eet. Vader, dankie vir die offer van U seun se liggaam. Terwyl ons dit nou hier saam geniet in hierdie aanbiddingsplek, maar ook waar mense dit gaan hoor by die huis. Dankie vir oorwinning deur die wonde van U liggaam. Genesing in Jesus naam. Mag kinders, manne, vroue, jong mense, kinderlik nou hulle genesing vat en gesond wees. Dankie dat U liggaam vir ons gebreek het. En net so op jou eie tyd, neem dit nou en eet dit as 'n teken van sy liggaam. Sodat die Here vanmôre verleentheid wil wegneem. Ek weet nie of dit iemand gaan wees wat die huis na hierdie opname gaan kyk. Hy kan selfs jou verleentheid uit die weg ry. Deur die krag van sy bloed. Net so op die beker. Dank God vir 'n nuwe verbond in sy bloed. Halleluja. Niks wat ons kon doen nie. Maar die perfekte lam Jesus, wat in ons plek gesterf het. En wat vir ons die prys betaal het. En Vader, dankie. Ons is vanmôre ook nie dankbaar. Want mense sal vir die dag in hierdie moderne tyd vra, hoe kan jy? Dat iemand glo wat jy nie kan sien. Hoe kan jy iemand net blindelings volg? Wat is nie blindelings nie?
Dit was nie onsigbaar nie. Aan die kruis het hy gesterf. En sy bloed vir ons gegee. Ons laat vloei. En daarom wil ons hele lewe op. Daarom wil ons as disippels van die Here volg. Met alles wat in ons is. Ons maak vanmôre net weer aanspraak op hierdie bloed. Reinig ons van ons sekerheid. Reinig ons van twyfelagtigheid. Kom versterk ons deur die krag van u bloed. Dit het nog nie sy krag verloor nie. Here, soos ons dit nou gaan geniet, nou daaraan deelneem. Reinig en heilig u kerk, u liggaam in Jesus naam. Amen. Loof die Here. Is welkom om dit ook oop te maak en dit te gebruik soos die Here op jou hart lê. Dank die Here vir hierdie voorreg. Wow. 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 Ek weet nie of jy dit ook so gemis het soos ek. Drink dit met erns nou. Drink dit soos 'n disipel van die Here. Vader, so wil ons hierdie diens dan afsluit in die kosbare naam van Jesus. Dankie Here vir samesyn. Ons weet U wil hê ons moet by mekaar wees. En U gaan nie net toelaat dat dinge net oneindiglik aangaan soos dit aangaan nie. U gaan 'n verandering bring en reg op die einde gaan U ons kom haal. By U te wees en by mekaar te wees. Here, dankie vir die voorreg wat ons kon gehad het om so aan U tafel te sit. Seën dit. Gebruik dit.